Expresso is aan die Weskus, by die huis van die veelbekroonde skrywer Dana Snyman. Met een foto op die sosiale netwerk Facebook, het hy 'n gesin uit sy kleintyd wat sonder inkomste was, gehelp om 'n onderneming te begin. Ja, die story van Lettie se LappiesKombers laat mens lekker kry, want hierdie is 'n ware verhaal. Dana Snyman woon hier op Jacobsbaai en gebeure vreemd as fiksie het hier afgespeel en sy rustige Weskus bestaan vir altyd verander. Dana, vertel ons meer van Lettie se LappiesKombers. Dit het alles eintlik so toevallig begin. Johannes is na my pa se dood, wat het al die jare vir my pa gewerk. Het hy by my kom bly hier in Jacobsbaai, want in Ventersdorp was nie werk vir hom. Later het Lettie ook hier kom bly. Maar hier was weer nie werk vir Lettie nie. En dit, ek onthou, Lettie het op kol vir my pa LappiesKombers gemaak. Dit sommer net as 'n geskenk. En toe sê ek vir sy, vir my ook 'n LappiesKombers maak en as hulle kyk of ek dit kan verkoop. En toe ek dit op Facebook geadverteer. En toe die ding net begin groei en groei. Hulle het al oor die 100 gemaak en daar is seker nog 100-200 bestellings en daar is allerhande moontlikhede. Ja. Meer as 1500 mense volg die bladsy op die kieberuim en van heinde en verre bring vreemdelinge oorskiet lappies en ou naaldwerkmasjiene vir haar projek, want Lettie Bogossie se hande staan vir niks verkeerd nie. Lettie, waar het jy leer naaldwerk doen? Ek het naaldwerk geleer by my ouma Grootjie. Sy het altyd die LappiesKombers gemaak. En hoe lank neem het om so kombers te maak? Moet die hand, dit was bietjie moeilik, maar nou van my broer het vir my gehelp. Dit gaan vanaf, ons kan 3-4 op 'n dag maak. Maar moet die hand, dit was altyd so 1 dag, 2 dag. Dit was bietjie moeilik. Lettie, jy woon nou al jare op Jacobsbaai. Voel jy al thuis hier by die see? Baie, baie. Dit is baie lekker vir my en vir my familie. By hierdie tuisfabriek zoom dinge behoorlik. Naaldwerk entoesiaste en quiltgroepe soos die swart tobies van Langebaan kom gereeld inloer. En die lys, soos die bestellings genoem word, groei stadig maar seker. En hoe dink jy lyk die toekoms vir hierdie projek? Ek weet nie, alles is wel vir 'n verrassing vir my, maar ek sal nie verbaas wees as dit nog 'n groot ding gaan word nie. Dan het jy enige advies vir mense wat hulle eie besighede wil begin? Man, hulle moet die boek koop wat ek gaan skryf oor die ding. Nee, ek weet nie, ek is net nogal heel verbaas oor die krag van die internet en van Facebook. Dit is amper nou 'n klein gemeenskapie wat besig is om te ontstaan rondom Lettie se Facebookblad. Nou jy het ewe skielik 'n hele familie om voor te sorg. Het dit nie jou hele lewe verander nie? Nee, want alles ons sorg vir mekaar. Lettie sorg omtrent meer vir my as wat ek vir hulle sorg, ja. Sê dis baie lekker om hulle te hê. Met my ma en pa is altyd dood, sê dis nou my familie hier. Met 1% inspirasie, 99% harde werk en handvol omgee. Dit is hoe Suid-Afrikaanse laslappie families vir mekaar sorg.